Goeiemorgen, Rodries. Juffrou Hoop, het gaan sommer baie goed met julle vanochtend. Vandaag is 29 april en ons gaan bykie oor 3D voorwerpe gesels. Juffrou glo, jou witbordjie en koukie of papier, potlood en uitveer en wiskunde huiswerkboek is reeds reg langs jou. Kom ons begin sommer dadelijk met vandaagse les. Tel vir juffrou in tweeës. Vanaf 52 tot 100. Tel nou vir juffrou in vywe. Jy kan hier die activiteit op jou witbordjie of op jou papier doen. Onthou om die wagge bietjie knoppie te druk totdat jy die activiteit voltooi het. Ons tel nou in vywe. 195, 190, 185, 180, 175, 170 en 165. Volgende rij: 50, 45, 40, 35, 30, 25 en 20. Nou gaan ons naar die laaste rij. 90, 95, 100, 105, 110, 115 en 120. Kom ons oefen een bietjie kombinatie 17. Doen hierdie activiteit weer vir jou vrou op jou witbordjie of op jou papier. Kom ons kyk na die antwoorde. 14 plus 3 is gelijk aan 17. 8 plus 9 is gelijk aan 17. 15 plus 2 is gelijk aan 17. 8 plus 9 is gelijk aan 17. 12 plus 5 is gelijk aan 17. 14 plus 3 is gelijk aan 17. 11 plus 6 is gelijk aan 17. En 1 plus 16 is gelijk aan 17. Vul vir juffrou in meer as, minder as of is gelijk aan. Baie mooi, 15 is minder as 51. Vul weer vir juffrou meer as, minder as of is gelijk aan in. Jy is sommer baie slim vandag. 183 is meer as 138. Vul weer in meer as, minder as of is gelijk aan. 199 is meer as 191. Vul in meer as, minder as of is gelijk aan. Jy moet nou eerst die sommetjie aan die linkerkant uitwerk voordat jy die antwoord kan invul. As ons na hierdie kyk, is 100 plus 10 gelijk aan 110. En 110 is gelijk aan 110. Vul weer vir juffrou in meer as, minder as of is gelijk aan. 184 is minder as 194. Pas die regte getalnaam by die getalsimbool. Hierdie getal se symbool se naam is 78. Kies weer vir juffrou die regte getalnaam by die getal se symbool. Hierdie getal se symbool se naam is 22. Kies weer vir juffrou
die getalnaam wat by die getalsimbool pas. Hierdie getalsimbool se naam is 39. Kies weer vir juffrou die regte getalnaam by die getalsimbool. Hierdie getalsimbool se naam is 12. Pas die regte getalnaam by die getalsimbool. Hierdie getal se naam is 56. Kom ons lees die getalsimbole. Dogtertjies, julle gaan vandag eerste lees. 87, 78, 16, 63 en 23. Nou ja, toe seuns, nou is dit julle beurt. 34, 99, 68, 8 en 45. Kom ons kyk na die woordsom vir die dag. Tomaties word verkoop teen R4 per kilogram. Ek koop 6 kilogram tomaties. Hoeveel rand moet ek betaal? As jy na al daai sakkies tomaties kyk, is daar twee maniere wat ons hierdie som kan doen. Ons kan die vinnige manier neem en dit sal wees om te maal, of ons kan die lang manier doen en dit sal wees om elke kilogram se geld te plus by mekaar. Jy hierdie som op jou wit bordjie self kan doen. Daar is twee maniere waarop ons hierdie som kan beantwoord. Die eerste manier is die kort manier. Ons kan sê R4 maal met 6 kilogram tomaties is gelyk aan R24. Of ons kan die lang manier neem. Ons kan 6 keer R4 by mekaar tel om dan by 24 uit te kom. Jy kry 1 punt vir die som, R4 maal met 6 kilogram, of jy kan 6 keer R4 by mekaar tel, 1 punt vir die rand na die is gelyk aan, en 1 punt vir die antwoord wat 24 is. Ons gaan vandag 'n bietjie oor 3D voorwerpe gesels. Ons gaan oor silinder, 'n bal en boksvorms gesels. Sorteer die voorwerpe in die 3 groepe. Jy kan silinder, bal en boks op jou wit bordjie of papier skryf. Dan moet jy vir juffrou langsaan die prentjie se naam skryf in watter groepie hy behoort. As jy na die boonste ry prentjies kyk, sal jy sien ons het 'n Rubik se kubus, wol, 'n blikkie, 'n dobbelsteen en in die onderste ry het ons 'n kersversiering, 'n asblik, 'n Pringles boksie, 'n geskenk en 'n lemoen. Julle is sommer baie oulik vandag. Silindervorms is die asblik, die Pringles boks en die blikkie. Die balvorms is die kersversiering, die wol en die lemoen. Die boksvorm is die Rubik se kubus, die geskenkboks en die dobbelsteen. Watter van die voorwerpe kan rol? Skryf vir juffrou die antwoord op jou wit bordjie of papier neer. Baie mooi. Die kersversiering kan rol, die asblik kan rol, die wol kan rol. As jy die Pringles boksie platdraai, kan hy ook rol. So ook kan die blikkie rol en die lemoen. Watter van hierdie voorwerpe kan gly? Rubik se kubus kan gly, die asblik kan gly, die Pringles boks
geskenkboks, blikkie en dobbelsteen. Watter van hierdie voorwerpe kan gly en rol? Kyk baie mooi. Ja, die asblik, Pringlesboks en blikkie kan gly en rol. Voltooi nou vir juffrou vandagse thuisopdrag. Dit is werkkaart 3. Onthou, werk altyd netjies en met 'n skerp potlood. Ek hoor julle sommer daar. Geniet jou dag en dan gesels ons môre weer. Totsiens.